Like. Hallo en welkom by Farm Spice. Ons is by Nampo 2024. Ons staan hier in die Nutrifietsaal en ons kuier by Afriwet, soos julle kan sien hier agter my. Hulle het 'n pragtige stalletjie. Hy is moeilik om te mis. Jy stap by die beestheid en jy stap by die gesondheid in. So ons gaan nou gesels met Dr. Dierie Klaasen. Sy is die algemene bestuurder of die algemene, noem dit nou maar koördineerder van die opleidingsdienste wat hulle lewer. En ons gaan praat met Eben, vergeet ek amper sy naam, sorry, Eben Roos. Hy is die noordelike streeksbestuurder van Afriwet en hulle gaan ons vertel van 'n paar promosies wat hulle hardloop hierso en dan gaan Dierie ons vertel van of Dr. Klaas ons vertel van die opleiding wat hulle bied. Maar kom ons hoor 'n bietjie meer. Hallo, julle gaan dit goed? Ja, baie goed. Hallo Johan. Dit is fantasties. Pragtige stalletjie wat julle het. En vertel my gou die eerste dag, hou jy nog goed op die grond? Ja, nee, dit is baie lekker, dit is baie interessante mense wat kom kuier en vriende ook. Dit is my altijd lekker om te sien, maar allemaal kom en hoi sê vir ons allemaal agente, want allemaal ken allemaal, dit is rarig lekker. Kom ons begin sommer by jou, Didi. Die opleiding wat jylle van praat, of laat ek so begin, jy het nou vir my gesê, dit is baie belangrik dat Afriwet en die boer naby mekaar bly, en dit is hoekom Nampo vir jylle so belangrike ding is, as jy 'n bietjie kan uitbrei daar so vir ons. Ja, so ons verkoop hierdie gesondheidsprodukte, dit is ons hoofvisie, en ons versprei dit, en dit is, kon ek sê, ons brood en boter, maar dit help nie, ons verkoop produkte wat mense nie noodwendig reg gebruik om uit onkunde te so. Geld in die water gooi vir die boere. Ja, so dit is vir ons baie belangrik dat ons nie net hoë kwaliteit produkte vir die boere bied of vir diere eienaars nie, maar dan ook vir mense die tegniese ondersteuning gee oor hoe om die produkte reg te gebruik. En dis die hoofdoel van Afriwet se opleidingsdienste is, ons hou boere daar, ons hou koöperasie opleiding, ons hou tot boere daar vir plaaswerkers. So hoe om jou plaaswerkers in verskeie tale, dis die ander voorbeeld, dat jy, sê nou maar, jy is in die Vrystaat en jou plaaswerkers verkies die Sotho, dan het ons iemand wat opleiding in sy Sotho doen. Klomp tale en klomp areas. Ja, so het nou onlangs ingaat in Pietersteyn en is het 'n opvolgsessie waar ons hulle gaan bys om postmortems te doen. Ja. Weer in dieselfde area. So dis nogal ewige prosedures hierdie, so watse kursusse bied julle alles aan, as ek jy so kan vra, watse informatie sessies of wat ook al jy wil noem? So dit, dit hang af wat julle behoefte is, so die boer kan vir ons sê, hulle het byvoorbeeld spesifiek gevra vir postmortem opleiding, so dit is dan iets wat ons aanbied. Ander boer het ons gevra vir primêre dieregesondheid, so dan doen ons opleiding daarin, en dit hang nou af, ons het al boere gehad het gevra, hulle wil byvoorbeeld meer weet van wirewax, dan doen ons opleiding daarin, so dit hang af wat jou behoefte is. So julle doen behoeftebepalings in 'n area, en dan doen jy, werk jy met boereorganisasies of reel jy soms op jou eie? Dit hang af, so ons agente speel 'n baie groot rol daarin en dis hoekom dit so belangrik is dat jy jou agent ken en as jy ons agente ken, dan reel hulle weer ook met ons of jy is welkom om ons direkte kontak en dan kry ons julle ook weer by die agente. Fantasties. Ons sal nou 'n bietjie daar praat, ja. Jy moet die regte produk by die boer uitkry om sy probleem aan te spreek. Yes. So dis hoekom koöperasie opleiding baie baie belangrik is. Ja. So koöperasie, hulle doen koöperasie opleiding dan ook, as ek reg verstaan daarso. So dis die ou wat op die vloer werk en die boer bedien. Ja. Hy wil seker maak, hy ken jou produk, hy ken die siektes. En hy moet weet om dit aan te wys. Ja, as die boer inkom, sê, hoorie, ek sit al met probleem X, dan sê hy oom, hier is die regter in vir jou. Ja, fantasties. Ja. So julle doen daai opleiding, julle lê almal op. Ja, Afriwet lê almal op. Eben, as ons sommer daar kan skuif na, ons het nou gehoor by, van hierdie af, Nampo, julle het 'n klomp promosies wat julle hardloop. Vertel ons 'n bietjie daarvan, om by ouens opgewonde te kry. Ja man, ons soek graag die ouens voete by ons stallie. Ja. So ons hardloop twee promosies by die stallie self. So die een is, jy kan tot 10% afslag kry as jy bestelling plaas by die stallie. 10%? 10%, dis nogal baie, ja. Dis baie. As jy by die stalletjie 'n bestelling plaas. As jy by die stalletjie self 'n bestelling plaas. Okay. En dan die ander ding wil ons graag die boer se vrou ook gelukkig hou. So elke dag gee ons pragtige potte weg. Kan jy dit uitspreek? La Crusade. Daar's hy. Fantasties. Nou hoe kan ek hierdie ek moet my maak gelukkig hou. Hoe kan ek hierdie wen? So hy is baie maklik. Jy moet in eerste plek 'n boer wees. Okay. Vul jy ons besoekerregister in. Ja. En ons doen 2 uur wat ek dink amper nou is. Dan doen ons 'n gelukkige trekking. Ons kontak jou en jy kom haal jou pot. Daar's hy. La Crusade. Pot. So dit is die pot wat jy kan wen as jy 'n boer is en jy die net die besoekerskaart ingevul. En dan is 10% af. Dis korrek. 10% af. Nou, dan hardloop ons ook vir die maand van Mei by al die koöperasies reg oor die land. Het ons 'n promosie wat jy koop 5 van 'n produk. Ja. Dit is die Ecomectin 1 liter. Asook die Ultra Tet LR 200 500
koop 5, dan kry jy gratis 12 mil spuit saam. 12 mil spuit, julle is... So, kontak uit jou naaste Afriwetag, en dan sê jou bystand. So, die rooi en op julle naam is eintlik Kersvader, man. Met julle geskenk wat julle so uit doen. Geen hampoe, ja. Fantastisch, Diri, Ewen, ek sê vir julle baie dankie vir julle tyd en sterkte. Dit gaan nou lekker bezig raak van nou af, maar hou voet op die grond. Baie dankie, Johan. Dat is hy, dit is Farm Spice, hier so by die Nutrifeed saal, hier keier hier by Afriwet, by Dr. Didi en by Ewen. Kom keier by hulle, hulle is vriendelik, om gesels met hulle. Maak seker jy gooi jou naam in haar hoed, so dat jy so lakrochei pot kan wen, en 10% is baie. Maak seker jy kom jy uit. Dit is Farm Spice, tot volgende keer.